Goeiedag. Psalm 27 vers 14 sê: Vertrou op die Here. Wees sterk en skep moed. Ja, vertrou op die Here. Raak jy ook soms ongeduldig as jy moet wag, veral in 'n ry? Ek moet erken, dis iets waaraan ek nogal baie keer skuldig is, veral as dit voel asof ek onnodig moet wag, as daar net een kasregister oop is en die rye al hoe langer word en daar nie nog mense kom om jou te help nie. Vir mense is dit regtig partykeer moeilik om te wag. Maar weet jy, Jesus het ook soms mense laat wag. Die persoon was dalk siek, soos in die geval van Lazarus, of bekommerd, of miskien het hulle iets nodig gehad. En hoewel Jesus dadelik iets daaraan kon doen, het hy soms gekies om dit vir eers uit te stel. Hy het dit nie uitgestel om lelik te wees nie. Hy het net God se leiding gevolg en gewag vir die regte tyd. In die Bybelse tyd was dit vir sy vriende baie moeilik om te verstaan hoekom hy hulle so laat wag het. Dit is vandag nog steeds soms moeilik om te verstaan hoekom ons vir iets moet wag. Ons hou nie daarvan om te wag nie. Maar terwyl ons wag, gebeur daar tog iets. Om te wag leer 'n mens om geduldig te wees. Om te wag leer ons ook om vir Jesus te vertrou. Terwyl ons wag, kry ons die kans om na te dink oor dit waarvoor ons wag en om dit te waardeer. As ons alles wat ons begeer sommer dadelik sou kry, sou dit nie vir ons so baie beteken het nie. Wanneer jy jou in moeilike situasies bevind en jy wag vir dinge om te verbeter, is dit belangrik om te onthou dat God nie altyd alles dadelik beter maak nie. Hoewel hy oor die vermoë beskik om dit te doen, is dit nie altyd sy plan nie. Soms het hy 'n beter plan vir ons lewe. Soms wil hy graag hê dat ons eers iets moet leer en moet groei. Daar gaan kere wees wanneer dit voel asof ons nie verstaan hoekom ons moet wag nie. Dis dan wanneer ons maar net moet glo en vertrou dat hy 'n rede het hoekom hy ons so laat wag. En wat kan jy doen terwyl jy wag? Jy kan met God gesels oor hoe jy voel. Jy kan jou Bybel lees. Jy kan ook meer aandag gee aan die mense om jou, soos jou vriende en familie. En onthou, dit maak nie saak hoe lank jy moet wag nie. God is nooit te laat nie. Kom, ons bid saam. Jesus, help my asseblief om geduldig te wees terwyl ek op U wag. Herinner asseblief my hart dat U altyd op die regte tyd optree. In Jesus se naam. Amen.